Waar begin 'n mens? Waar begin 'n mens soek? Al wat ek gehad het is 3 foto's. Ek het iets vir my gesê, as sy die dag tot sterwe moet kom, dan moet ek asseblief aangaan met haar soeke en ek moet na haar familie vertel. Sy het altyd na hulle gesoek. Kwetie Arpin het as klein dogtertjie iets ontdek wat haar op 'n jarelange reis geneem het. 'N Reis waarvan sy die einde nie geken het nie en waarvoor sy glad nie voorbereid was nie. Dit was ook 'n soektog wat haar lewe ingrypend verander het. Kwetie is gebore in Heidelberg en het as 5-jarige saam met haar ouers Standerton toe getrek. Sy het as enkelkind groot geword en het nie baie maats gehad nie. Klaas Strydom en Ralie Strydom was my ouers gewees op Standerton. Die ma was maar baie streng gewees. Meer respek afgedwing as liefde. My pa was ook nie regtig 'n liefdevolle mens nie. Ek het nie, kan nie een dag onthou wat my ma of my pa my op hulle skoot getel het en gesê het, hulle is lief vir my nie. Daar was respek in die huis, daar was kos, daar was klere, maar daar was nie regtig liefde in. Liefde wat Kwetie ervaar het, was vir haar baie moeilik as klein dogtertjie. 'N kind soek tog maar liefde. My ma was ook glad nie sosiaal nie. Ek het nie maats huis toe genooi nie, want ek het geweet dit sal nie hulle goedkeuring wegdra nie. Hulle het my basies weggehou van maats af. Ek het wel liefde gekry by my ouma, dit is nou die my ma se ma, ouma Kwetie. En dit is ook waar my naam vandaan kom. Kwetie het liefde en aanvaarding by haar ouma ervaar. Sy het ook 'n hegte band met 'n dogtertjie oor die telefoon ontwikkel. Die dogtertjie was oompie, haar niggie. Ek en 'n dogtertjie het oor die telefoon soms mekaar gebel en ek het gedink dit is 'n niggie. Kwetie het geleer om met haar omstandighede saam te leef. Maar eendag het daar iets gebeur wat haar lewe ingrypend en onherroepelik verander het en 'n lewenslange soektog tot gevolg gehad het. Ek was in standaard 4, ons is besig gewees om te leer vir eksamen. Ons is my maat my gevra en sy het haar bril afgehaal en neergesit en gesê ek moet jou iets vertel. Jy is nie ons kind nie, jy's aangeneem en dit was 'n geweldige skok vir my gewees. Daar het ek gehoor dat die niggie met wie ek op daai stadium kontak gehad het per telefoon my sussie is en ek het ook gehoor dat die foto's in my baba album van 'n ander dogtertjie ook my sussie is. Ek is in 'n toestand. Jy leer vir eksamen en hier moet jy nou met die feite gekonfronteer word en dit is nie op 'n mooi rustige manier oorgedra nie en sy vertel van hoe was my ma en pa gewees en hoekom is ons weggeneem en daar was 4 kinders gewees en 'n boetie later gebore. Vir die 12-jarige Kwetie was dit 'n groot skok om te hoor sy is aangeneem. Sy moes hoor sy is gebore as 'n kreer en wat haar aanneem maar daarna vertel het, het haar met nog meer vrae en hartseer gelaat. Sy het my verbied om enige kontak met hulle te maak, sou hulle na my soek. Daar was nie 'n manier dat ek vir haar verdere vrae gevra het of uitgevra het nie. As die ou vrou vir jou gesê het geen kontak nie en jy is verbied om na hulle te soek, dan was dit die wet gewees. Jy sal nie waag nie. Die ou vrou was baie streng gewees. Kwetie het aangegaan met haar lewe en het haar skoolloopbaan voltooi. Sy wou bitter graag wegbreek van haar ongelukkige kinderjare en het aansoek gedoen om te gaan studeer by die Polisie College. Na haar opleiding, wat sy geweldig geniet het en waaraan sy uitgeblink het, is Kwetie weer naby haar ouerhuis gestasioneer. Toe ek weer by hulle in die huis gaan bly. Tot op die ouderdom van 25 toe ek besluit nee, nou moet ek 'n breek maak. En ek het 'n verplasing gevat Sasolburg toe en die ou vrou was baie ongelukkig geweest, maar dit is net 'n mens moet jou eie potjie gaan krap. Die wegbreek uit haar aangenome ouers se huis het vir Kwetie die moed gegee om te begin soek na die legkaartstukke van haar lewe. Ek het probeer soek, maar ek kon niks kry nie. Ek het wel eendag getik en besluit ek gaan na die oompie se ma toe ry, want haar ma het nog geleef op Heidelberg en ek wou die ware feite weet. En oompie se ma was baie simpatiek geweest en sy het my die storie mooi vertel. Ongelukkig was oompie in daardie tyd nie by die huis geweest nie. En Kwetie kon nie haar sussie, wat sy al die jare as haar niggie geken het, ontmoet nie. Kwetie kon toe ook uitvind dat haar biologiese ouers nie so sleg was soos haar aanneem maar vertel het nie. Die rede hoekom Kwetie en haar sissies deur die welsyn weggevat was, was as gevolg van finansiële redes. Ek het baie beter gevoel, ja. Ek het met 'n blye hart teruggereis Sasolburg toe. Ek was baie tevrede. Kwetie is getroud en het 'n seentjie van haar eie gehad. In 1995 kon sy vir die eerste keer haar sissie wat sy geken het as haar niggie ontmoet.
uitgeweet van die begin af wat ek is 'n aangeneemde kind en dat ek 'n sussie het in die Kaap met die naam van Oompie en dat ek graag my eie biologiese familie wil opsoek. En hy het gesê as ons nou weer af gaan Kaap toe vir vakansie, dan gaan soek jy vir Oompie op. En ons het toe so gemaak 1 jaar. Sy het groot geword met die wete ek is haar sussie en daar is nog 2 ander sissies. Die tyd toe Kobie se soektog begin het, was in die 1980s en 1990s. Dit was in die dae voor internet en selfone. Dit was bykans onmoontlik om iemand op te spoor met die beperkte inligting wat sy gehad het. Dit is 1990. Daai was 30 jaar voor dit. Waar sy haar aanneem ma oorlede is, het Kotie die vrymoedigheid gehad om in alle erns haar soektog voor te sit. In daardie tyd het sy 'n vriendin van haar, Hannelie Kreer, in haar vertroue geneem en Hannelie het vir Kotie gehelp om te soek. Jare gelede was ek 'n reservis in die polisie en Kotie was 'n permanente lid en ons het mekaar altyd alou baie gesien. Ek dink ons mekaar so 6 maande geken het sy vir my vertel sy is aangeneem en sy sal haar ouers wil opspoor. Kotie het toe aansoek gedoen vir 'n volledige geboortesertifikaat in die hoop dat sy haar geboorteouers se name en van kon kry. Baie opgebonde gewag, lank gewag. Toe hy uiteindelik kom, dis die stryd om sy info daarop, toe was ek bitter ongelukkig. Kotie se soektog het alweer in 'n doodloopstraat geëindig. Sy het gehoop om haar biologiese kreerouers se inligting te kry, maar op die sertifikaat was net haar aanneemouers se besonderhede. Toe het sy aansoek gedoen vir haar aannemingslêer, bekend as 'n wolt. Op die wolt het ek lank gewag, baie opgewonde geweest, toe sien ek vir die eerste keer wie is my ma en wie is my pa? Wat is hulle name? Waar het ons gebly? Toe het ek vir die eerste keer gevoel ek weet wie ek is. Daai dag toe sy gehoor het sy se kreer en wie haar ma is en sy het 'n naam en sy het 'n pa se name en was sy so excited geweest. Nou het ek name gehad. Dit is die bio-info is doodgetrek en die aanneemouers se info is op daai wolt geskryf. Ongelukkig in daardie jare was dit voor 1970 wat ek gebore is en na 70 is die 13 getal ID-nommer eers in werking gestel. Voor dit was die ou persoonsnommer en daar was geen rekord dat die persoonsnommer oorgedra is op 'n binnelandse sake stelsel na die 13 getal nie. So dit was weer eens 'n doodloopstraat. Daar het weer 'n klompie jare verby gegaan en Kotie se soeke kon nie verder gaan nie omdat sy beperkte inligting gehad het. Maar met die koms van die internet en sosiale media het dit vir Kotie moontlik geword om weer te begin soek, al het sy net haar biologiese ouers se name gehad. Elke keer as Kotie 'n nuwe leidraad gekry het, het haar vriendin Hannelie dadelik ingespring en gehelp en gebel waar nodig. Ek het in April 2018 die foto wat ek wit en swart foto wat ek het van my en Bokkie, 'n foto geplaas op wie en waar is die persoon op die foto. En daai selfe aand het 'n dame met die naam van Esmerie wat 'n admin op die groep is na my toe teruggekom en sy het begin vra. Esmerie de Tooy bly in die Langkloof naby George. Sy help om mense op te spoor deur die Facebook bladsy Wie en waar is die persoon op die foto? Ons gaan 'n bietjie verder as ander blaaie. Op 'n ander blad moet jy 'n naam en 'n geboortedatum hê. As jy na ons toe kom met 'n foto, kan ons kyk wat ons kan doen en dit is dan nou juis. Ons kyk vir kenmerke in die foto, vir tekens, vir logos, straatname, wat is in die agtergrond. Ek het 'n oorspronklike foto opgesit van haar en haar aanneemneefie en nog 'n dogtertjie op 'n bankie. En al wat sy geweet het is die dogtertjie by haar is haar sussie en die dogtertjie se noemnaam was Bokkie. En ek het net niemand gekry wat teruggekom het en gesê het, "Hoer, hierdie is ek nie." Esmerie het 'n Kotie se woldkopie gebruik en met haar ouers se name die soektog verder gevat. Kotie se pa se naam het gelei tot 'n groot deurbraak. Gelukkig het haar pa 'n baie unieke naam gehad en ons kon net een so 'n persoon opspoor. Hy was Hendrik Albertus Kreer. Tannie Naomi is ons genealogiese navorser, so sy het toe nou gaan kyk na Hendrik se familie. Sy kon Hendrik se doop opgespoor het. Sy het Hendrik se broers en susters se name opgespoor. Ek dink hy was een van 9 of 10 kinders. En sy kon sy ma en pa se name opspoor en so ons het nou hierdie naam en ons besluit nou ons gaan kyk wat ons kan doen met die naam. Ons het gaan soek weer eens vir kinders met daardie name, meisies wat gebore is met daai naam en die van Kreer, Nooyens van Kreer. Dit sal heel moontlik dan nou 'n niggie of 'n verlengse familielid gewees het. Vat die kans, bel hulle en hoor lei hierdie name vir julle klokkies. Ek was nie opgewonde nie want ek soek nie 'n niggie nie. Ek soek my sissies en 'n moontlike boetie. Kos dit eers my sies nog 'n nommer, kontak hierdie persoon. Oh. Nog 'n doodloopstraat.
En toe ek in die persoon contact met haar praat, het ek wel gesê, my naam is Hannelie en ek help 'n vriendin met navorsing. Ons is bezig met 'n familiestamboom. Sy het my vra na wie soek jy en ek het die pa en ma se volle naam en van gelees en ek het dit wel gegee. En sy het my sê, soek na my en ek kon dit nie glo wat ek hoor nie. En Kwitty was so opgewonde aan die ander kant, sy was net vir my, sy wil ry. En toe slaat ons die jackpot. Uiteindelik, na al die jare van soek, het Kwitty een van haar verlore sissies opgespoor. Sy was Saartjie. Ons het inligting uitgeruil en ons het agtergekom dat ons kan werklik sissies wees. Want die info wat ek het, is die info wat sy het. Maar sy het baie meer info as ek gehad. Omdat sy by ouma aan ma se kant groot geword het, vakansietye. Saartjie het aan my bevestig dat ons wel vier dogtertjies was wat weggeneem is. Die oudste dogtertjies is na die kinderhuis en ek en oompie is aangeneem, ons twee jongstes. Nadat ons vier dogtertjies weggevat is, is daar weer 'n kind gebore, 'n seentjie. En hy moes by ons ouers gebly het tot ons ma oorlede is. Ek skat hy moes op daai stadium seker so 2 of 3 of 4 gewees het. Nadat ons ma oorlede is, is die seentjie na ons ma se ma toe. Hy het daar groot geword tot op 'n stadium dat ouma nie meer na hom kom sien het, nie. Toe is hy ook kinderhuis toe. Saartjie kon ook aan Kwitty inligting gee oor haar biologiese ma en pa, na wie Kwitty so lank gesoek het. Sy het vir ons gesê ma is oorlede en sy is begrawe in vryheid. Sy het gesê sy het ook vir pa probeer opspoor, maar sy kon hom nie kry nie, maar hy is intussen oorlede. Ek was baie hartseer geweest, want ek sou haar vreeslik graag wou ontmoet het. Ek sou baie graag by haar graf wou uitkom ook. Die klein sissie waarvan Saartjie vir Kwitty vertel het, sy naam was Veronica of Ronica. Die sissiekie is op 2-jarige ouderdom oorlede. Sy was ook in proses van aanneming omdat ons ma oorlede is, maar sy is ongelukkig ook oorlede voor sy aangeneem is. Al was Kwitty hartseer dat haar ouers en jongste sissie reeds oorlede is, kon sy nie wag om haar boetie en ander sissies te gaan ontmoet nie. Ek het vir Saartjie gevra, kan ek kom kuier? En sy het gesê ja. Ek het ook vir haar gevra, kontak die ander boetie en sissie en hoor by hulle, wil hulle met my kontak hê? En sy het na my toe teruggekom en gesê, hulle wil kontak hê. Saartjie het vir Kwitty vertel, hulle boetie bly op vryheid. Kwitty kon nie wag om hulle te ontmoet nie. Sy het eerste die pad na Natal toe gevat om vir Saartjie te gaan ontmoet. Toe sy nou vir Saartjie ontmoet, kon ek sien ene, maar hier is ooreenkomste, hulle is verseker sisters. Die twee is nie bewus daarvan nie, maar ek wat 'n buitestander is kon sien, hulle het aanklank by mekaar gevind, daar is familiebande. Saartjie het vir ons foto's gegee, ja, van ons ma en pa, en ek het vir die eerste keer gesien hoe lyk ons ma en pa. Ek het vir ure daai aand na ons ma se foto gestaar en ek hier, dit was al maar 'n mooi mens gewees. So pragtig, so elegant. Sy was 'n regte lady en ons pa was 'n handsome ou gewees. Dit was regtig 'n groot oomblik gewees. Dit weer eens net besef, dis die moeite werd om te soek na jou familie. Daai leemte binne in jou gaan iewers, gaan dit gevul word. Na Kwitty se ontmoeting met Saartjie, het sy en Hanlie die pad gevat om haar boetie Niekie in vryheid te gaan ontmoet. Ja, na selfe naweek het ons na Niekie toe gery. Ek het so gespot, ek het gesê binne 3-4 dae is ons 'n paar provinsies gewees. Niekie was baie opgewonde om sy nuwe sussie te sien en het van vroegdag af die pad na die huis dopgehou. Hy kon nie wag om vir Kwitty, sy lang vermiste suster, in lewende lywe te ontmoet nie. En ek het vir Niekie gekry op vryheid. En ons was baie bly om mekaar te sien. En ek is baie bly ek het 'n boetiekie. Vir Niekie was dit 'n groot verrassing dat hy nog 2 sissies, oompie en Kwitty het. Na sy ma se vroeë dood het sy ouma hom grootgemaak. Hy het nooit van die sissies wat aangeneem is geweet nie. Ek kan dit onthou, ek was baie klein. Ek het by my ouma groot geword. En goed, tot op 'n stadium toe sy ek skat dit was toe so standaard 1, standaard 2, toe ek weggevat van my ouma af, want toe het hulle gesê sy kan nie meer vir my sorg en goed nie, toe sy kinderhuis toe geplaas en goed. Niekie het sy 2 sissies wat in die kinderhuis groot geword het, as Bokkie en Saartjie geken.
Saartjie, Bokkie en Niekie het baie min van hulle ouers geweet, omdat hulle ma so vroeg oorlede is. Die lewe het vir Niekie aangegaan en hy is later getroud met Renet. Toe Saartjie my een aand gebel het en my gevra het, sit jy of staan jy? Sy sê, daar is nog twee sisters. Sy een is in Sasselburg en die een is in is blijkbaar in die Kaap of iewers. Maar die een sal my kontak, toe sê ek al, en sal wonderlik wees. Hy was verbaas, hy het nie geweet wat om te sê nie. En ek het vir hom gekyk en ek het net vir hom gesê, jy weet, wees opgewonde. Toen het was die volgende dag, het Koti my gebel. Sy het van gesê, hallo Boetie, en sy was sê, hallo sissie. En ons het gesels asof ons eindelijk mekaar al eindelijk nog nooit weg was, of ons mekaar al jare nog steeds ken. Niekie was baie blij dat hy nog twee sissies bygekry het. En een onmiddellike band het tussen hom en Koti gevorm. Toe ek daar in die vertrek instap, het hulle al geklik en het was net wauw. Niekie kon vir Koti rondwys in vryheid waar hy groot geword het. En hy het haar na haar ouma se huis, waar hy deel van sy kinderjare deurgebring het, geneem. Die stoepie was lekker groei. Niekie het ook vir Koti die groot ou jacarandaboom in sy ouma se tuin gewys, waar hy en sy sissies vakansietye gespeel het. Maar hy was hy toe ook al so groot geweest. Koti het met die warrelwind besoek haar een sister en broer ontmoet. En toe ook na Limpopo gery om haar ander sister te gaan ontmoet. Koti se sussie Saartjie het met behulp van 'n begrafnisbrief van hulle ouma begin om stamboomnavorsing op die familie te doen. En hulle het by 'n tannie afgekom wat nog leef, ouma se jongste sister. Toe ek hoor, daar is nog iemand wat nog info het, dis ouma se sister. En ek het weer eens onmiddellik afgery vry het, toe want ek wou met alle geweld hierdie tannie kom ontmoet het. Tannie Annieke het hulle ingewag, en alhoewel sy van haar sisterskind se dogters en die seun geweet het, het sy nie geweet wat van hulle geword het nie. Sy het ook nie geweet die seun, Niekie, bly minder as 'n blok van haar af in vryheid nie. Dis lekker om 'n ouma in ons lewe te hê. Al is dit nie ons regte ouma nie, dit is ons ouma en ons is lief vir haar. Sy het ook al die jare geweet van ons vier dogtertjies. Ja, toe kom hulle die Saterdag en hier staat hulle daar. Toe hy vir my sê, hy is Niekie. Nou, ek het ook maar al my ander kinders ook gebel, want om vir hulle te sê daarvan, allemaal is toe net te verbaas om te hoor. Koti het haar biologiese sissies en Boetie opgespoor, maar daar was nog een ding wat sy baie graag wou doen. Sy wou by die graf van haar ma kniel. Op Moedersdag 2018 is hier die wens van haar bewaarheid. Broer Niekie het die grafte van hulle moeder, kleinsissie Veronica en hulle ouma in Vryheid se begraafplaas opgespoor. Tussen die grashalms in die middagson het Niekie en Koti saam met ouma Annieke, Hanley en Renet met blomme in die hand aangekom. Broer en sister het eerste by hulle ma, Anna Kreer, se graf aangedoen. Die hele puzzle het so uitgewerk dat ek op 'n Moedersdag 2018, Sondag, uitgekom het waar ma se graf is. So dit was 'n groot voorreg om op Moedersdag by ma se graf te kniel en blommetjies daarop te sit, saam met Boetie te huil en 'n band te smee. Anna Kreer met haar geboortedatum en sterftedatum. Net daar te klien en te sê, dankie ma, dankie dat jy daar was. Broer en sister het eerste by hulle moeder, Anna Kreer, sy graf aangedoen. Sy was definitief, ek kan sien, sy was nice gewees, was sy lady gewees. Ja, sy kan nie daarvoor dat die puzzeltjie so uitgeloop het nie. Sy in ons hande gewees nie. So ons kon kies om is het anders. Die vader het een ander plan gehad. Hy het een ander plan gehad, ja, Boeta. Nadat hulle by hulle moeder se graf stil geword het, het hulle ook by kleinsis Veronica, wat op twee oorlede is, se grafie aangedoen. Sy het liefde gekry. Ja. Sy het nie gemaak nie. Ons ander het nie. Het was verspreid. Na alle jare moet ons nou hier kom. Ja, nee, is al nooit die ek meen, sy kon in 'n liefdevolle huis groot geword het. Ons het hier voorreg gehad, nee. Dan was ons eintlik dankbaar. Dit klaar ons ook seker nou maar verniet ook. Nou ja, ek dink sy wou plekke geruil het met ons nie, man. Ja, sy het hier al die hartseer deurgegaan wat ons deurgegaan het nie. Dit het aan die Annieke ook diep geraak om by die grafte te wees.
omdat sy vir klein Ronika wou aanneem voordat Ronika oorlede is. Mam Martha, maar jy staan ook hier in jou eie reg as mens. Jy sal opsit nou en dan. Ja, hierdie is deel van ons. Deel van ons. Dit is ouma nou deel is van ons. Dis ons klein engeltjie. Klein engeltjie. Toe is hulle na die ouma wat vir Nikki groot gemaak het se graf in 'n ander deel van die begrafplaas. Ja. My jana, oumaitjie. Oumaitjie. Ja, oumaitjie, dankie wat jy vir Boetie opgekom het en vir Boetiekie gesorg het en ek sou jou graag wou ontmoet het. Ja, dankie ouma. Hoor, ouma was kwaai. Ja. Ja, al my broersse sus. Nadat Koti hulle by die grafte weg is, het sy moedersdag gevier saam met haar nietgevonde biologiese familie. Ek het in 'n kort rukkie van 5 maande baie info gekry, baie nuwe familielede. Dit het vir my 'n rustiger mens gemaak. Ek is nie gejaag nie. Ek het 'n sosiale mens geword. Ek wil saam met hulle kuier waaroor ek voorheen nie regtig 'n sosiale mens was nie. En so het hulle gekry, almal van hulle gekry en almal kontak gemaak en nou nog kontak en kuier lekker oor en weer. En al is die legkaart van Koti se lewe amper voltooi, sal sy nie ophou voordat sy al die stukkies gekry het nie. Koti maak ons nog mal as hy sê, ek het nuwe info gekry. Ja, kyk wat jy nou weer gekry. Sy sal aanhou krap, ek dink tot die dag dat sy haar kop neerlê, want sy weet nooit wat gaan sy nog kry nie. Was absoluut so lekker om by ma se graf te kon wees. Dis hoekom ek steeds soek vir pa se graf. Ek is die Here verskriklik dankbaar dat hy my tot op hierdie reis gebring het. Dit is 'n ongelooflike reis gewees. Daar's rustigheid in my. Dit het lank gevat, maar dit was die regte tyd gewees. Sy tyd is nie ons tyd nie. As hy wou gehad het ons moes in 95 hierdie puzzle gebou het, dan sou hy. Hy het 'n doel met alles.